Die volgorde van bewerking. Wat is dit? Hoe gebruik ek dit? Geniet dit. Julle, so in algebra is 'n vreeslike belangrike konsep. Die konsep is volgorde van bewerking. Dit beteken as ek enige uitdrukking of vergelyking kry, moet ek dit in die regte volgorde oplos. Nou ek het 'n rympie hierso met die naam van Het Foa, en Het Foa staan vir doen eers hakies. Dan doen ons enige eksponente of wortels. Dan gaan ons deel, of die D staan, die V staan vermenigvuldig, die O staan vir optel en die A staan vir aftrek. Dan moet ek vir jou by sê, wanneer daar 'n uitdrukking of vergelyking is en daar's net plus, ag net maal en deel in, begin ek links na regs, en as daar net plus en minusse in, begin ons links na regs. Die ander belangrike konsep is om te verstaan, wanneer ons maal en deel en ek begin tekens met mekaar maal. Ek gaan net hier tekens in blokkies sit, anders te lyk dit nogal na 'n probleem. 'n Plus maal 'n minus gee vir my 'n minus, en 'n minus en 'n maal 'n plus gee vir my 'n minus. So ons kan iets hier aflei, wanneer my tekens verskil, is dit altyd 'n minus. Okay? En dan wanneer my tekens dieselfde is, as ek 'n plus vat en ek maal hom met 'n plus, dan kry ek 'n plus. So wanneer die tekens dieselfde is, is dit altyd 'n plus. Selfs as ek 'n minus maal met 'n minus, dan is dit altyd 'n plus. So dis 'n baie belangrike konsep ook. So het foa, en dan ook as ek tekens met mekaar maal, wat gaan daai waarde wees? So kom ons vee hierdie uit en dan begin ons met 'n paar probleme. So hier is som nommer 1. Som nommer 1 sê ek het 'n hakie en in hierdie hakie is daar 15 plus 20 en ek moet dit deel deur 7 minus 2. Nou my volgorde van bewerking sê ek gaan altyd eers kyk na my hakies. Nie daai ene nie, na daai ene. Gaan eers 'n hakie doen. Is daar 'n hakie? Ja. So hier is my hakie. Okay, so ons moet hom eers doen. So wat is 15 plus 20? Dit gee vir my 30. 30 gaan ek dan deel met 7 min 2. So dit was my hakies. Is daar enige eksponente? Nee. Enige wortels? Nee. Kan ek deel? Ja, daar's 'n deelsommetjie, so ek moet hom ook doen. So nou gaan ons hom gaan eers doen. So 30 gedeel deur 7 gee vir my 5 minus 2, en 5 minus 2 is dan obviously net 3, né? Okay, so kom ons kyk nou nog 'n voorbeeldjie. Voorbeeldjie 2 sê ek het weer eens 'n hakie en in hierdie hakie is dit min 5 maal 2 en dan plus ek nog 'n hakie van min 5 maal 1. So kom ons kyk gou. Het voor sê, wat ek net hierso nee, dis waar ek wil gaan. Ek wil net hierso 'n bietjie skoon maak. Ek kan net daai wegvat. So kom ons begin. Is daar 'n hakie? Ja, daar's 'n hakie. So, wat is min 5 maal 2? Nou, ek wil hier moet nou onthou, ek moet eers altyd my tekens maal met mekaar, maar voor hierdie 2 staan daar 'n denkbeeldige plus. Want daar is nie 'n teken nie, is daar nie 'n teken nie, is dit altyd 'n plus. En ons moet dit maal. En kan jy onthou, as ek 'n minus maal met 'n plus, wat kry ek? Die tekens is verskillend, so dit gaan altyd 'n minus wees. OK. So min 5 maal 2 gee vir my min 10. As jy wil, kan jy dit nog in 'n hakie hou as jy wou. Plus, en kom ons kyk wat hierdie antwoord is. Wat is min 5 maal 1? Dit bly, dis maklik. Dis net negatiewe 5. En nou staan hier min 10 plus minus. Nou hierdie is al twee tekens langs mekaar, dit beteken ek moet dit ook maal. En ons het hier gesê plus maal 'n minus is 'n minus. So hierdie word min 10 minus 5 en 'n min 10 minus 5. Onthou nou, hierso is min 10. En ek gaan, hierdie is min 9 en hier is min 11. So as ek by min 10 is, gaan ek nog 5 aftrek, so ek kan sien ek gaan na minus 15 toe. Dat ek nou 15 mooi skryf, minus 15 toe. OK. Kom ons gaan na die volgende enetjie toe. Net die uitvee. Som nommer 3. Nou, som nommer 3 gee vir my 'n hakie van minus 14, Plus 5, want nou weet ek moet die hakies altyd eers doen, en dan maal minus 8. Nou, as die som so kom, ek hou nie van 'n maal en dit is daai bietjie dom, so kom ons sit daai ding net eerder in 'n hakie. So, kom ons begin. En jy hoef nie, maar ek doen dit net uit gewoonte uit. So, ons gaan eers ons hakies doen. So, eers is hakies minus 14, en dan tel ek 5 by. So, dit word, so as jy dink, hier is minus 14, hierdie is minus 13, ensovoorts, en hierdie is minus 12, so ek moet 5 bytel, so jy kan sien, jy gaan na minus 9 toe. So nou het ek 'n minus 9, en ek maal dit met 'n minus 8, en wat is 'n minus en 'n minus? 'n Minus maal met 'n minus, gee ons die tekens dieselfde, soos altyd 'n plus. Ons skryf nie 'n plus voor in 'n getal nie, ons los dit net eerder uit, en 9 maal 8 is 72. Okay, so daai was nommer 3, kom ons probeer nommer 4, ek hoop het raak bietjie moeiliker. Nommer 4, ja, nommer 4 is moeilik. 3 plus 2, hier is eintlik 'n paar vangplekke hier, maal 10 plus 3 plus 4 min 3 tot die mag 2 plus 'n wortel 4, maar hierdie wortel 4 is gekwadreer. Nou, as jy hom nou wil doen, pause net gou die video, dan doen jy hom en dan kyk jy na die oplossing. So kom ons probeer nou. Okay. Ons gaan eers kyk of daar hakies is. Is daar hakies? Ja, daar's 'n hakie. En die hakie lê hier en daar's 'n hakie ook hier, maar hierdie hakie gaan ek nie uitwerk nie, want daar's net een term in die hakie. So kom ons los daai uit. So ons gaan net daai hakie uitwerk. Ons gaan sistematies deur die ding werk. Ons gaan niks plus en maal. Ons gaan sistematies doen wat hulle vir my sê. Wat is 3 plus 4? Dis 'n maklike 7 minus 3 gekwadreer plus wortel 4 en hy is ook gekwadreer. Okay, so nou het ons hakies gedoen. Is daar enige eksponente? Ja. En dis die enetjie. Nou, die is 'n bietjie van 'n tricky situasie. Want wat ek moet onthou is, wat is min 3 gekwadreer? As hy in daai vorm staan, beteken dit net hierdie stukkie kwadreer, so dit bly min 9. As die min 3 in 'n hakie was en die hele hakie is gekwadreer, dan is dit 'n positiewe 9, want dan is dit 'n minus maal 'n minus. So moenie nie dat jy daar gevang word deur daai nie. So wat ons nou weet is ons moet die eksponent doen en die eksponent sê, oh nee, verkeerde enetjie, ekskuus, jammer julle. 3 plus 2 maal 10 plus 7 min 3 gekwadreer, onthou dis die kwadraats net aan die 3, so dit gee vir my min 9 plus hakie wortel 4 wat gekwadreer word. Okay, so ons het die eksponent gedoen, maar ons moet ook die wortel doen. Dis hierdie enetjie. Dis hier by die tweede een. Hulle sê doen jou eksponente en jou wortel. So kom ons doen hom. Okay. 3 plus 2 maal 10 plus 7 minus 9 plus, of miskien moet ons nog nie plus skryf nie. Wat is wortel 4 gekwadreer? Ons kan eintlik dit sê, dis wortel 4 maal wortel 4, jy maal dit met jouself. En wat is wortel 4 maal wortel 4? Ek weet nie wat is wortel 4, se vierkantswortel is net 2 maal 2, so ons kan sien hierdie is 4. So ons kan aflei wortel 4 maal wortel 4, as ek hom dan bly, en as ek hom met myself maal, dan bly dit 4. Okay, so as jy nou wil, kan ons, kom ons maak gou 'n bietjie skoon. So ons kan vir onsself sê, hierdie gaan net 4 word. So ons kan eintlik 'n afleiding maak. Die afleiding is dit, as ek 'n wortel kwadreer, val hy net weg. Dis 'n baie oulike afleiding wat ek kan maak. Wanneer ek 'n wortel kwadreer, val hy weg. As ek 'n derde magswortel het en ek sit dit tot die mag 3, dan val hy ook weg. Okay, dan is dit ook 4. So onthou daai konsep. Okay. So nou is ek al iewers. Het ek die 3, 2, die 10, 7 en ek het die 9 en ek het die plus 4. Okay. Is daar, so nou is ek op daai punt. Is daar nou 'n deel? Nee, dit is nie. Is daar 'n maal? Ja, daar's 'n maal. So kom ons doen die maal. Hier lê die maal. Okay, so ons gaan nou hierdie swart maak. 3 plus 2 maal 10 gee vir my 20 plus 7 minus 9 plus 4. Okay. Nou kan ek optel en aftrek, dis al wat daar oor is, en onthou, as daar net optel en aftrek is, begin jy links na regs. So 3 plus 20 is 23, plus 7 is 30, minus 9 is 21, en 21 plus 4 gee vir my 25. Dis 'n bietjie meer kompleks. Okay, so kom ons gaan na nommer 5 toe. Ek dink die ander lyk my so effentjies makliker. Kom ons kyk na nommer 5. Nommer 5 sê, as ek 'n wortel het en in hierdie wortel is daar plus, en ek onthou nou net van die vorige video waar ons gepraat het oor wortels, as ek enige wortel sien, en daar's 'n minus en 'n plus in die wortel, moet ek eers die som uitwerk. So wat is die vierkantswortel van 64 plus 36? Moet dit eers bymekaar tel. Dis baie belangrik, né? Moet ek net vir jou sê, ek moet hakies gedoen het. Daar is nie hakies nie, so ek is nou besig met my wortels gedeel deur. Ek hou van om daai punte so te maak dat jy net kan sien waar stop die wortel. Dan 2 maal 5 plus minus 3. Moenie goed doen in die middel van die som as jy nie seker is nie. Begin op 'n punt en werk, wys baie stappe as jy moet. Kyk, ek net hier 'n bietjie skoon maak, so ek gaan hier uitvee, net gou al hierdie goedjies uitvee, so net gou 'n bietjie so skoon maak. Daar. Okay. So kom ons skoon genoeg. Wat is die vierkantswortel van 'n 100? Ek dink in die tyd weet jy dis 10, want dis 10 maal 10. Dink 'n bietjie. As ek 'n vierkant het en daar is 100 blokkies in, dan sal die een sy 10 wees, die ander sy 10, en daarom is die vierkantswortel van 'n vierkant van 'n vierkant van 'n 100 blokkies net 10. Okay, so is 10 gedeel deur 2 maal 5 plus minus 3. So ons is nou by die eksponente, ons is by die wortels. Okay, nou is ons by die maal en deel. Ons moet nou eers maal en deel. Waar gaan ons oral maal en deel? So kom ons begin. Ek het hier merk. Hier is 'n deelsom. Hier is 'n maalsom. Hier is ook 'n maalsom. So hier is 'n paar goed wat ek moet doen. So kom ons maal eers daai teken in. Okay, kom ons begin met dit. Ons maal hierdie teken in. Ek dink dis die belangrike deel. Ons het 10 gedeel deur 2 maal 5 minus 3. So ons het net gou daai twee tekens uitgemaal. Nou begin ons gaan nou deel en maal. As daar deel en maal is, begin ons net links. Ons gaan nie net noodwendig eers deel en dan maal nie. Ons begin net links. So 10 gedeel deur 2 is 5. 5 maal 5 is 25 en dan min 3. So hierdie antwoord is net 22. Okay. Kom ons gaan na nommer 6 toe. Nommer 6 sê, as ek die wortel van 121 het en ek plus 2 minus 3 en hier is 'n wortel oor, né? Klein sommetjie. Waar begin ons? Ons begin eers met die hakies. Is daar hakies? Daar sit een term in die hakies, so ons gaan hier. Is daar 'n wortel? Ja, die vierkantswortel van 121. Dink nou mooi. As jy sukkel en jy moet dit sonder calculator doen, gaan doen jou leertjie metode. Wat kan daar ingaan? Jy gaan sien net 11 kan daar ingaan. So 11 gaan daar in een keer, so dit is 'n vierkantswortel, ons het 11. Okay. En ek dink ons behoort nou teen die tyd te weet dat 11 maal 11 121 is. So die vierkantswortel van 121 is 11. Dan plus ons 2 minus 3. So die eerste probleem was wortels uitgesorteer. Kan ons maal en deel? Daar is 'n maal, daar is twee tekens langs mekaar. So 11 plus 2 en 'n minus maal 'n minus is 'n plus. Okay. En nou begin ons net van links af. 11 plus 2 is 13, 13 plus 3 is 'n volle 16. Okay. Kom ons gaan na nommer 7 toe. Nommer 7, eintlik baie maklike konsep. 7 sê vir my, as ons 'n wortel het en in hierdie wortel is daar 'n maalteken, onthou na die vorige video te kyk wanneer ons met wortels praat. As daar 'n maalde deel is, kan ek apart dit gaan skryf. So dis baie belangrik. Okay. So wat is die vierkantswortel van 121? Ons skryf dis 11 plus maal 144 is 12 en dan plus ons 'n 12de. So 11 maal 12 en ek dink is 132 en ons plus 'n 12de. So 132 en 'n 12de. Ek wil die som net dalk bietjie verander vir my tweede, ek gaan dit sommer som nommer 8 maak. Kom ons change die som van nommer 8. Ek gaan hierdie nou nommer 8 maak en ek gaan hierdie maalteken verander. As ek sommer al hierdie goed uitvee. Ek gaan al hierdie goedjies uitvee. So dis die volgende som. Hierdie is som nommer 8. Ek gaan hom bietjie verander. En ek gaan 'n minus daarin sit. So dis die verandering. So kom ons begin van voor af. Kom ons vee gou hierdie stukkie ook uit. Kom ons begin net van voor af. So hierdie is som nommer 8. Kan ons wel, ek wil dit 'n deel deur gemaak het, ekskuus hoor. Nommer 8. Hoe doen ons 'n deel? Nou onthou, wanneer ek in 'n wortel is en daar's 'n maal en 'n deel, kan ek dit apart doen. Maar wat ek gaan doen hierso, ek gaan sê 121 op 144. OK. Ja, so verander die deelteken in die wortel eerder na 'n breek toe. OK. So wat kan ek van hier af doen? Ek kan dit nou apart doen. OK, so wat is die vierkantswortel van 121? Is net 11 en die vierkantswortel van 144 is net 12 plus 12, so 11 12des plus 1 12de is 12 12des wat vir ons 'n hele gee. Ek onthou hierdie konsep, HITFOA, en al wat jy moet doen is hou net mooi kop. Doen wat HITFOA vir jou vertel. Hoop julle het geniet.